Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag, nee, Dinsdagoggend. Ek ook altyd so die mekaar met Dinsdag en Donderdag. Ek weet nie hoekom nie, seker maar omdat elke een met 'n D begin. Maar ek hoop julle het 'n goeie nag gehad en ek hoop julle is reg vir die dag. En baie dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag saam met elkeen van julle te kan begin met 'n gebed. Kom ons bid lekker saam. Vader, ek dra my boetie en sissa aan U op vanoggend. Liewe Here, ek bid eerstens baie dankie dat U ons deur hierdie nag gedra het. Dankie dat U ons beskerm het. Dankie dat U ons veilig gehou het en dankie vir 'n vars nuwe dag wat vir ons voorlê, geskape en geskenk uit die hand van Jesus. Vader, ek bid dat U elke boetie en sissa wat nou by die werk is, raak vir hulle aan, Here, met wysheid en met insig om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Hulle beste te kan doen en gee. Ek bid in Jesus naam vir 'n suksesvolle dag vir my boetie en sissa in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook vir die wat by die huis is. Dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees, mag dit lei na voorspoed en mag hulle vreugde en vrede baat by dit wat hulle aanpak in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir die wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk. Mag elkeen van hulle goeie rus ontvang. Ek bid in Jesus naam dat hulle verfris en versterk sal wees vir die volgende skof wat voorlê. En mag die hand van kalmte en rustigheid oor hulle heers wanneer hulle slaap in Jesus naam. Vader, ek wil graag vanoggend kom bid vir elke persoon wat 'n gebed nodig het vir uitkoms, en spesiaal kom bid ek vanoggend vir Caroline en vir Marie. Liewe Here, ek dra hierdie twee dames aan U op. Vader, ek bid daar waar Marie deur 'n moeilike tyd gaan met aanvalle, aanslae, liewe Here, van derde partye, wil ek kom bid vir vrede. Ek wil kom bid vir 'n vars aanraking in haar lewe en in hierdie mense se lewens. Vader, waar harte moet verander word, bid ek dat harte verander sal word. Waar daar restaurasie moet kom plaasvind met hulle verhouding met U, bid ek, laat dit so sal geskied in Jesus Christus naam, asseblief, Here. Ek bid, Vader, dat wat ook al die oorsaak is van hierdie onnodige twis, dat dit in die lig gebring sal word en dat dit uitgesorteer kan word en dat dit sal stop in die naam van Jesus. Ek bid vir Caroline, liewe Here, waar sy ook uitdagings in die gesig staar, bid ek, Here, vul vir haar asseblief met moed, vul vir haar met krag. Liewe Here, dat sy nie sal terugstaan nie, maar dat sy weet, groter is God wat in my is as dit wat in die wêreld is. Ek bid in die kosbare naam, liewe Here, waar sy ook 'n welverdiende breek gaan hê binnekort, bid ek dat sy sal kan uitrus, dat sy verfris sal word en dan weer met nuwe krag die volgende kwartaal sal kan aanpak in Jesus Christus naam. Ek bid, liewe Here, en ek sê vir U so dankie dat ek vir hierdie dames en elke ander persoon wat deur 'n moeilike tyd gaan, liewe Here, of dit nou bekleiereis is, of dit verwagting is vir uitkoms, weet ek, U hand is oor elkeen. En liewe Here, U sal ons nooit begewe of verlaat nie, en daarvoor loof en prys ons U. Vader, ek bid vir beskerming oor my boetie en sissa vandag. Ek bid dat U hulle sal veilig hou waar hulle self bevind. In Jesus Christus naam is dit my gebed vanoggend. Dankie, Vader. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself. En natuurlik is dit die Here se wil is, bid ek vanaand vir ons weer. Tot dan, mooi bly almal. Bye bye.